Geliefdes in ons Here Jesus, goeiemôre. Baie hartlik welkom in ons saamwees vanmôre. Mag die Here ons baie ryklik seën ook as ons saam sy woord vergader. Ons is nog steeds in hierdie vreemde omstandighede van die Grendelstaat, maar ons dank die Here in besonder ook vir hierdie medium wat ons kan gebruik om tog op 'n manier ook by mekaar uit te kom. Ons wil graag vanmôre enkele afkondigings namens die kerkraad net deurgee. In die eerste plek die verbondsonderrig. Ons wil vir ons ouers en kinders net vra om asseblief hierdie week les 12 van die verbondsonderrig te doen. Les 12. En dan die hemelvaart, as die Here wil, vier ons gemeente die 21ste Mei, of ons as gelowiges, donderdag 21 Mei, is hemelvaart van ons Here Jesus, en die erediens sal ook om 9 uur geskied. Die erediens om 9 uur, DV volgende donderdag. Dan sal die Pinksterdienste, ook as die Here wil, vanaf Sondag 24 Mei tot donderdag 28 Mei geskied. En dit sal om 6 uur wees. Om 6 uur die aand ons Pinksterdienste. Dan ons verjaarsdae, ons wil baie gelukseer ons lidmate wat hierdie week verjaar. Die 12de is Marionei Bekes. Marionei, jy kan nou nie vir ons in die belydennisklas bietjie koolwyntjies of koek bring nie, maar as ons weer oop is, dan moet jy onthou dat jou beurt nie sommer net verbygaan nie. Ook die 12de Mei, Dirk Joubert, en dan die 14de Mei is Dewald Swart. Mag die Here elkeen van u baie ryklik seën in die nuwe lewensjaar, en ons is ook saam met u dankbaar met die gesinne dat die Here ook u gespaar het in die afgelope jaar. Geliefdes, dan in ons voorbidding, ons het die afgelope week die hartseer nuus gekry dat ons Stein Emsley aan 'n hartaanval oorlede is. Ons dank die Here vir sy diensbaarheid in ons gemeente, vanaf stigting ook. Ons Stein het etlike kere ook op die kerkraad gedien. Ons eer ook sy nagedagtenis, en dan in besonder ons voorbidding vir Johannes, Jenny en Dylan in ons gemeente, en ook George en sy gesin, George wat ook vir baie jare lidmaat van ons gemeente was, hulle wat op die oomblik in Pietersburg bly. Ons besondere voorbidding ook vir die begrafnis wat hierdie week sal plaasvind. As gevolg van die Grendelstaat sal daar nie meer as 50 wees nie, en moet lidmate of persone ook uitgenooi word. Maar ons voorbidding besonder vir die gesin. Ons voorbidding ook vir Jakes van Vierde, wat nog herstel na sy operasie by die huis. En dan wil ons vra dat hy ook hierdie vreemde situasie waarin ons land nogtans verkeer aan die Here opdra, en ook bid vir sy beskikking en voorsiening. Dit dan wat ons afkondigings aanbetref. Ons gaan voor die erediens begin, gaan ons vanmôre saam sing gesang 321. Gesang 321, daarvan vers 1 en vers 2, pragtige lied waar ons juis om die eenheid van die Here bid, wat ook in die erediens na vore gaan kom, en ook vra dat ons in Christus nader getrek word aan die Vader in vers 2, sodat ons al meer en meer aan sy woord gehoorsaam sal wees. Gesang 321, vers 1 en 2, maar voordat ons dit saam sing, kom ons word net vir 'n oomblik stil voor die Here.
Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy wat trou bly tot in alle ewigheid, wat die werke van sy hande nooit sal laat vaar nie. Geliefdes in die Here, daarom is daar genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader en Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Geliefdes in ons Here, die Here wat ons so wonderlik seën en groet, kom ons bars uit in 'n loflied tot eer van die Here. Psalm 149 vanmôre, daarvan vers 1 en vers 2, tot lof van die Here, sing tot God se eer met lof en dank, 'n nuwe lied met nuwe klank. Ons is vandag in die vierde Sondag na die Pase. Dis nog in hierdie Pase siklus waarin ons is en waarin ons juis die opstanding van ons Here Jesus oordink. Hy het vir ons nuwe lewe gegee, daarom kan ons 'n nuwe lied sing. Laat Israel voor sy Maker juig, voor sy koning buig, die Heer van alle dinge. In vers 2, die wonderlike, die Here het sy volk guns betoon, het hy nie vir ons die grootheid gegee nie, uit vrye welbehae, en dit bring ons absoluut in hierdie nederige posisie voor die Here, sy genade, alleen sy genade. Psalm 149 vers 1 en 2 tot lof van die Here. Sing tot Gods eer met lof en dank, 'n nuwe lied met nuwe klank. O al sy gunstelinge, laat Israel voor sy Maker juig, laat Sion voor sy koning buig, die Heer van sy naam en roem laat hoor, en feesgesang en sangerskoor, met harp en trommelslag. Die Heer het sy volk guns betoon, sagmoedig is met heil gekroon, uit vrye Geliefdes, ons het hierdie voorreg om voor God te mag staan. En hierdie voorreg het ons alleen ontvang in Jesus Christus, wat vir ons sonde betaal het. Ons het dit ontvang in Jesus Christus, wat opgestaan het en die dood oorwin het. En daarom, liewe broeder en suster, is dit so belangrik, dat ons voortdurend ook in ons eie lewe gaan kyk, hoe lyk ons dankbaarheidslewe? Hoe lyk die lewe wat ons vir die Here sê, maar ons kan nie anders as om in alles wat ons doen, maar net vir U dankie te sê nie. En daarom in Johannes 15, hoor ons hoe die Here ook vir ons vra, dat ons onsself moet ondersoek, hierdie ondersoek in die lig van God se liefde. Soos die Vader my lief gehad het, het ek julle ook lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Dan sê die Here Jesus in vers 16, julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te gaan dra en dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy julle dit kan gee. Dit gebied ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. En wanneer ons dit hoor, liewe broeder en suster, en onsself nou ondersoek voor die Here,
dan weet ons ook, hier staan ons vanmôre voor U skuldig. Want ook in hierdie week het ons nagelaat. Maar die wonder van God se genade is die oop arms wat altyd sê, kom. En daarom kry ons geleentheid, liewe broeder en suster, om vanmôre ook ons skuld voor die Here te bely. Ons gaan ons skuld saam bely in die woorde van Gesang 64. Gesang 64, ons gaan bietjie later in Johannes 15 ook die hele gedeelte lees oor die Here Jesus wat die wynstok is en ons wat die lote is. En dan juis in aansluiting hierby ook ons skuldbelydenis. O Heer, my sonde is so groot. Dit groei net soos 'n wilde loot wat uit my hart gespruit het. En met hierdie belydenis kom ons dan na die Here, U seun wat hom geoffer het en self voldoen het aan U wet. Dring my tot boetgesange. Kom ons bely ons sonde voor die Here. Gesang 64, die eerste vers. Liewe gemeente, om ons skuld voor die Here te bely, gee ons hierdie wonderlike voorreg om ons hart voor God oop te maak. En dan kom die genadewoord. Wat 'n groter genade kan ons kry as dit wat ons in 1 Johannes 1 vers 9 leer. As ons sondes bely. Hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Liewe broeder en suster, dis die belofte wat die Here vir ons gee, dat die wat in opregtheid hulle sonde voor die Here bely, kan verseker weet, hulle sonde is vergewe. En eien dit vanmôre in die geloof toe, daarom verkondig ons hier die heerlikheid van sonde vergifnis. Daarmee saam, liewe broeder en suster, natuurlik ook die groot waarskuwing. Die Here sê ook vir ons, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leienaar en is sy woord nie in ons nie. Daarom die waarskuwing ook van die Here, dat die wat die genade van die Here Jesus verwerp, wat sy liefde nie wil aanneem nie, wat nie in daardie omvouing van sy groot liefde wil leef nie, die toorn van God sal op hulle bly. Liewe broeder en suster, maar geheilig in die vreugde van God, niet gespreek, kom ons sing daaroor, vrygespreek, ek weet verseker, Gesang 299, daarvan vers 1, dat Jezus die Here is,
want hy het my sonde uit liefde vergeef. Ja, ek was verlore, maar God het my gevind, en daarom bely ek hom as my leidsman, die oorwinnaar, wat in genade ons as sy kinders behou. Gesang 299, vers 1. Verseker, Jesus is hier, hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind, nou het ek vrede, ek is Gods kind. Hy is my leidsman, hy laat my lief, hy is oorwinnaar, hy is die Heer, uit sy genade, liefde en trouw, weet ons hoe God sy kinders behou. Geliefdes, omdat die lewende God alleen hierdie bevryding, hierdie heerlikheid, hierdie vreugde kan bring. Kom ons vertel vir die wêreld, saam met die kerk van alle eeue, van ons lewende Here, en die spreek in die hart saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here. Hy wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gesterf het, begrawe is en ter helle neergedaal het. Ek glo in hierdie Jesus wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en wat daar sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy weer sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene en Christelike kerk. Ek glo aan die gemeenskap van die heiliges, aan die vergewing van sondes, aan die opstanding van die vlees, en ek glo aan 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus, ons skriflesing vanmôre is Johannes 15. Johannes 15, dit is die deel van die laaste onderwysing van die Here Jesus aan sy disippels, daardie aand voordat die Here Jesus gekruisig is, en wat hy dan ook vir hulle geleer het, wat dit beteken om binne die ruimte van God en hierdie verlossing wat op weg is in Jesus Christus te leef. Johannes 15, ons gaan saam lees vanaf die eerste vers. Maar voordat ons saam lees, kom ons buig eers ons hoofde in gebed. Onse Vader wat in die hemel is, ons kom vanmôre weer met hierdie groot dankbaarheid, bewustheid, diepe afhanklikheid voor U, as kinders wat bely en wil uitroep, die Here is God, die Here is groot, in U almag en in U heerlikheid is ons. Ons weet, Here, dat ons nie een tree sou kon gee, as U dit nie beskik nie. Nie een asemteug, nie een hartklop nie. En daarom kom ons om te bely, om te juig, om te jubel, want U, die Here, God van hemel en aarde,
wat ons omvou. Dankie vir hierdie geleentheid, Here, dat ons u woord kan hoor. Dankie dat ons saam kan wees ook op hierdie wyse, en dat ons ook kan weet, dat u deur u Gees ook saam met ons is. Here, ons kom dan ook bid vanmôre vir ons land. Ons bid vir alles wat vir ons ook so voel of dit deurmekaar is. En ons weet dat, omdat alles veilig in u hand is, daarom hoef ons geen angs en vrees te hê nie. Want u beloof vir ons, al moet ons dan ook deur die waters gaan, deur die riviere, die vuur en die vlamme, daaroor hoef ons nie bekommerd te wees nie, want u stap met ons. Ons bid vir ons lidmate, vir almal wat saam met ons luister. O Here, u ken ook elkeen se omstandighede, u ken die bekommernisse in baie mense se huise, en baie mense se harte. Ons wil vra dat u asseblief vir ons ook die rus en die gemoeds kalmte sal gee van u wat die beskikker is. Ons wil vra dat u dan ook so die beskikking sal gee, dat daar uitkomste sal wees vir elkeen van ons, wat op verskillende maniere bang en bekommerd is. Onse Vader, ons bid ook vir ons lidmate wat siek is, wat in hierdie tyd ook u genesing op 'n besondere manier nodig het. Ons vra dat u daar ook met elkeen sal wees. Ons bid in besonder vir hulle wat ook treur in hierdie tyd. O Here, u het gegee en u het geneem, maar ons weet dat ons uiteindelik ons diepste troos by u kan kry. Ons dank u ook vir ons Stein wat u vir ons geleen het in ons lewe, en ook vir sy bydrae wat hy in ons gemeente gemaak het. Ons wil ook vanmôre in besonder bid vir ons kinders. Ons wil vra dat u elkeen van hulle ook sal vashou, ook sal koester, omarm, ook hulle angste en hulle bekommernisse, vir hulle ook daaroor die rustigheid sal gee, vir al die skool wat nog nie oop is nie, en daaroor ook bekommernisse is. Ag Here, ons weet, ons kan al hierdie goed aan u opdra, omdat u die Here is wat beskik en dra. Maar Here, u woord wat lewe, daaroor is ons opgewonde, want ons kan nou ook voor u woord stil word. Ons wil vra dat u asseblief dan deur die Heilige Gees met ons self sal praat, dat u in ons midde ook met ons sal wees, dat u dit stil en rustig in ons gemoed sal maak, en ons vra dat u nou self sal spreek, want u kinders, u diensknegte, u diensmaagde luister, in die naam van ons Here Jesus. Amen. Geliefdes, Johannes 15, ons lees vanaf die eerste vers. Ek is die ware wynstok, en my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is al reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en hulle maak dit bymekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê, en julle sal dit verkry. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra. En julle sal my disippels wees. Soos die Vader my lief gehad het, het ek julle ook lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. As julle my gebooie bewaar,
sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê, dat my blydskap in julle kan bly en julle blydskap volkome kan word. Dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer diensknegte nie, omdat die diensknegt nie weet wat sy heer doen nie. Maar ek het julle vriende genoem, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend gemaak het. Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te gaan dra en dat julle vrug kan bly, sodat wat julle die Vader ook al in my naam vra, hy julle dit kan gee. Dit gebied ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Geliefdes, tot sover ons skriflesing vanmôre, mag die Here hierdie woord baie ryklik seën in elkeen van ons harte. Hierdie is 'n baie ryk gedeelte en 'n mens kan sekerlik baie preke hier ook uitmaak, maar ons fokus vanmôre in vers 8. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra. Geliefdes, een groot gevaar van godsdiens is dat ons dikwels leef vanuit die gedagte, hoe kan ek hieruit voordeel trek? Ek wil gelukkig wees, en dan word die Here eintlik vir ons 'n gemoedsgeneesheer. As ek sleg voel, dan gaan ek gou spreekkamer toe, ek vertel in gebed my storie vir die Here, wat dan eintlik my dokter is. Die Bybel word vir my 'n tipe diagnose handleiding, en dan oorleef ek weer vir so 'n week. Godsdiens word dan eintlik 'n gemoedsreguleerder, so 'n tipe antidepressant. Wanneer ek voel alles is nie lekker met my nie, dan soek ek so 'n bietjie godsdiens. Nou nie, liewe broeder en suster, dat ons vanuit ons Christendom nie gelukkig moet wees nie, inteendeel. Wie nie geluk en vreugde vanuit Christendom beleef nie, het nog nie werklik die Christus van Christendom ontmoet nie. Maar broeder en suster, om te verstaan wat ons as mens is en waarmee ons besig is, sal dit goed wees as ons net vir 'n oomblik weer sal onthou hoe die Here en hoekom die Here die mens gemaak het. Ons moet altyd onthou, God hoef nie die mens te gemaak het nie. God het ook nie die mens nodig om te bestaan nie. God is. Hy is in homself, hy is op homself, hy het nie iets of iemand nodig om te is nie. Maar, liewe broeder en suster, God is ook liefde. En ons weet dat daar net soveel meer vreugde in liefde is, as ons daardie liefde deel. Ons sou dus kan sien, dat God die mens onder meer gemaak het, om sy liefde teenoor hom uit te stort, en daardie wederliefde te kan beleef, te kan ervaar. Die mens is dus gemaak om in 'n verhouding met God te staan. Daarom, liewe broeder en suster, bly die een wondermisterie van die paradys die volkome harmonie tussen God en mens. Daardie oomblikke toe God en mens in die aandwyntjie saam gaan stap het. Want is dit tog nie wat mense in liefde doen as hulle mekaar juis ontdek in hierdie saamstap van die aandwyntjie? Daarom het die Here die mens heeltemal anders gemaak as die dier. Die dier het maar 'n gewone asem gekry,
In die neus van die mens sou die Here egter sy eie asem ingeblaas het. Daar sou dus 'n verhouding gekom het. Nie sommer maar net 'n robotagtige verhouding of 'n instinktiewe verhouding soos 'n dier wat opgewonde hardloop as hy sy baas sien nie, maar dis 'n verhouding wat vanuit liefde sou strek na die lewende God toe. Maar ons weet, liewe broeder en suster, dat die groot verhoudingbreker, die ou Satan het ook in die tuin kom wandel. Die slang was ook daar. En daarom is die hartseerste van die hartseer wat daar in die paradys ingekom het. Die verhouding is gebreek. Die aandwyntjie sou leeg bly waai het toe God daardie aand weer wou gaan stap het. Maar God is liefde, liewe broeder en suster. En daarom is die hele boodskap ook van die Bybel hierdie blye boodskap, die evangelie van God, wat in sy hele wese hierdie verhouding tussen hom en mens wil herstel, wil regmaak. En daarom as ons Johannes 15 dan vanmôre ook lees, is dit so 'n besondere gedeelte wat gaan oor hierdie verhouding. Dit gaan oor 'n intimiteit. Dit gaan oor 'n wynstok en lote van takke wat lewe uit die groot bron uit. Dit is om die eerste nagmaaltafel daar in die bokkamer waar die Here Jesus en sy 12 disippels bymekaar gesit het. En daar roep die Here Jesus dan die beeld van die wynstok voor oë. Israel was baie bekend geweest met die beeld van die wingerdstok of die wynstok of die wingerd. Want die volk word dikwels in die Ou Testament met 'n wingerd of met 'n wynstok vergelyk. In Psalm 80 byvoorbeeld vertel en lees ons hoe die Here vir Israel as 'n wingerdstok uit Egipte gaan haal het en hom oorgeplant het in die beloofde land. 'n wingerdstok het hy uitgetrek uit Egipte. Hy het die nasies uitgedrywe en hom geplant. Hy het voor hom plek gemaak en hy het sy wortels geskiet en die land vervul. Die berge was oordek met sy skaduwee en met sy ranke die seders van God. Hy het sy ranke uitgebrei tot by die see en sy lote na die rivier toe. Broeder en suster, God het voortdurend hierdie verhouding met sy kinders vertroetel. Dit wat hy in die begin in die paradys met die mens gewil het, sodat die mens met heerlikheid en met vrug tot die lewende God kon lewe. Maar die teleurstelling was so groot. Telkens weer en weer. Israel het 'n wilde wingerdstok geword. Dinge het skeef geloop. Die volk het van die Here afgedwaal en daarom het die Here self 'n opponent geword. Verbygangers, dis ander nasies, het die wingerdstok begine stroop. Ons lees dit in Psalm 80. Esegiel vertel vir ons die optrede van die Here teen hierdie wingerdstok. Esegiel 19 vers 12. Maar dit is in grimmigheid uitgeruk, teen die grond gegooi, en die oostewind het sy vrugte laat verdroog. Hulle is afgeruk en het verdroog, sy sterk tak, die vuur het dit verteer, en nou is dit geplant in die woestyn, in 'n dorre en dorstige land. Ja, ons weet wat in die geskiedenis van Israel gebeur het. Hulle het in ballingskap gegaan, ander volke het hulle oorheers, Israel moes noodgedwonge die knie buig voor goddelose heersers. Dis hier die hartseer wat telke male weer kom, weer en weer. En daarom sou Israel met verlange uitgesien het, dat God 'n nuwe begin met die wingerdstok maak. En daarom vir die Jood was die woord wingerdstok
'n kodewoord wat die panorama van eeue se geskiedenis voor hulle uitgeroep het. Ja, dit vertel van skade en skande. Dit skree die hinkering en verlange na verlossing uit. Wie sal die wingerdstok kom genees? Wie sal die ware goddelike lewenssap laat vloei? Wie sal dit gee? Daarom die gebed in Psalm 80, broeder en suster, hoor hierdie diepe gebed van 'n volk wat roep en verlang, Here God, wees 'n beskerming vir wat u regterhand geplant het, en oor die seun wat u vir uself groot gemaak het. Laat u hand wees oor die man van u regterhand, oor die mens se seun wat u vir uself groot gemaak het. O Here God van die leerskare, herstel ons, laat u aangesig skyn, sodat ons verlos kan word. Bidden, kom hierdie volk voor God staan. En dan, steeds bly God se genade uittroon, liewe broeder en suster, want dit is nie eers nodig dat God moet herstel nie. Hy hoef nie. Hy is die maker, die skepper, wat in 'n oogwink alles kan verwoes. Ook die mens wat hy gemaak het. Ons wat so dikwels groot voor onsself staan. Ons wat so dikwels dink dat daar niks anders in hierdie heelal is as ons en ons eie vernaamheid, liewe broeder en suster. Die groote God kan verwoes deur met 'n enkele woord te spreek. Maar dan, daar op daardie eerste nagmaaltafel, dan kom die genadewoord van ons Here Jesus. Ek is die ware wynstok. Die ware wynstok. So anders as wat was. Wat Adam en Eva nie kon nie. Wat Israel nie kon nie. Wat niemand van ons kan nie, geliefdes. Dit is wat Jesus kom doen het. Hy het dit moontlik kom maak dat daar weer 'n verhouding tussen ons en die Vader kan wees. En die Vader en die Here Jesus kom plant tussen die wilde loodwingerdstok. Want die lewensasem wat God in Adam en Eva geblaas het, sal nou in en deur Christus kom. Hy sal die lewenssap gee waaruit ons kan leef. En dan is dit die belangrikste. As ons nie daardie lewenssap kry nie, dan is daar geen moontlikheid vir bestaan of lewe vir ons nie. Want 'n loot van 'n wynstok, wat nie aan die wynstok is nie, kan nie leef en kan nie vrug dra nie. Vers 4, 'n loot kan geen vrug dra van homself nie. 'n takkie kan nie uit sy eie leef, as hy nie aan hierdie stam vas is nie. Want dit is daar waar hy sy lewenssap, sy lewensasem kry. En hierdie metafoor, liewe broeder en suster, van die wynstok van die Here Jesus is natuurlik baie ryk en ons kan soveel fasette daaruit neem. Maar wat van belang is vanmôre vir ons in die prediking in ons teksvers, hierin is my Vader verheerlik dat julle veel vrug dra. Die feit dat ons ingeplant is in die wynstok Jesus Christus is baie belangrik dat ons sal besef dat dit alles net genade is. Ons kan onsself nie vasheg aan die wynstok nie. Ons kan onsself nie oprig en sê, hier is ek is deel van hierdie wynstok nie. Dis die genade van God wat ons daarin sit. En daarom is dit so belangrik, liewe broeder en suster, dat ons hierdie genade sal koester. Dat ons vanuit hierdie genade sal leef. Dat ons sal leef vanuit die bewustheid dat dit wat ek is alleen van die lewenssap wat ek uit die wynstok uit kry en nie iets
wat ek op my eie genereer nie. En dit is dan ook die appel vanmôre in ons prediking, liewe broeder en suster, dat ons sal klem lê op die vrugte wat ons dra. Daar is baie mense wat sê dat hulle Christene is, maar hulle vrugte pas nie daarby nie. En dit is van hulle wat die Here Jesus ook hier praat. As hy praat van die takke wat nie vrug dra nie, dan bedoel hy nie om hier te praat van die heidene daar ander kant nie, maar juist van gelowiges, of dan mense wat lyk soos lote. Israel, wat deel was van hierdie wingerd, maar hulle het nie vrug gedra nie. Daarom het die Here hulle afgekap. En dis wat die Here Jesus dan ook daardie dag wil sê. Daar 12 disippels rondom die nagmaaltafel gesit. Een van hulle was Judas. Dis die enigste karakter in die Bybel wat die Here vir ons eksplisiet sê dat hy na die plek toe is waar hy hoort. Dat hy afgesny is, dat hy verbrand is, dat hy hel toe is. En daaroor kan ons natuurlik baie praat, liewe broeder en suster, maar die vraag is, hoe ons genade voorreg in Christus koester. Ons doen dit deur vrugte te dra. En hierdie vrugte is wat die Here in vers 9 gesê, soos die Vader my lief gehad het, het ek julle ook lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. God vra van ons liefde. Nou liefde kan natuurlik baie sentimenteel wees. Ons kan moralisties daaroor dink, daaroor moet ons altyd baie versigtig wees. Hierdie liefde gaan in die wese daaroor dat my hele lewe vanuit Christus gerig moet wees. My lewe moet leef om te leef so dat ek in my liefde gerig is tot God. Hy is my eerste en my enigste. En daaruit draai ek dan na my naaste en leef met daardie liefde na hulle toe. En met hierdie vrugte, liewe broeder en suster, verander ons dan die wêreld. Hierdie liefde is nie een of ander skynheilige glimlaggie wat ons opsit nie, maar dis 'n liefde wat uit ons hart uitgroei met lewenssap wat ons by Christus alleen kry. En wanneer ons dit besef, liewe broeder en suster, dan sal ons ook verstaan wat die Here Jesus vir ons in vers 2 sê, dat lote wat vrugte dra, deur die Here gesnoei word, sodat ons meer vrugte kan dra. Kosbare lote wat vrug dra, koester die Here op sy hart. Daarom sal hy alles doen, sodat ons meer vrug kan dra. En dit is baie keer 'n snoeiproses. En ons weet, 'n snoeiproses kan seer wees. Soms gebeur daar dinge in ons lewe waarop ons nie antwoorde het nie. Ons begryp nie altyd die seer en die stikke in ons lewe nie. Ons begryp nie altyd die verlies wat ons ly, of die dinge wat nie wil uitwerk nie. Dit wat ons so graag wou hê, wat ons nie kry nie. Die loopbaan wat ek so graag wou gevolg het, wat my nie beskore is nie. Die siekte wat juis oor my kom, wat ek nie verstaan nie. Of die trauma wat ek in my lewe ervaar. Ons gaan nie altyd antwoorde kry, die broeder en suster, maar tog gee die Here vir ons hierso juis 'n metode, iets waarmee ons hierdie goed kan verwerk. En dit is dat ons dit ook sal raak sien as snoeiwerk van die Here in ons lewe. Waarheen beweeg dit alles? Na vers 8 toe. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra. Ons het in die begin vir mekaar gesê dat God ons gemaak het om in 'n verhouding met mekaar te leef, met hom. Hy is ons maker, ons skepper, en om ons te kan laat deel in daardie liefde wat in oorvloed in hom is. En in Jesus kan ons deel in daardie liefde, want ons leef met die lewenssap van die opgestane en die lewende God. En so ontvang God die heerlikheid en die eer, want hy is ons Here en ons maker.
Daarom ons eerste prioriteit in hierdie lewe, word God verheerlik. As ons besef wat ons as mens is, sondag, verlore, gebroken, stikkend, maar opgetel, versorg, verbind, soos 'n brandhout uit die vuur geruk, herstel tot 'n nuwe verhouding met ons God in Christus Jesus. Dan, liewe broeder en suster, moet ons hele lewe gerig wees alleen tot die vraag: verheerlik ek my Vader? En daarin is ons vreugde. Nou, Christendom is nie hoe trek ek voordeel daaruit nie, maar word God groot gemaak. Christendom is nie 'n pilletjie wat ek sluk, 'n leefwyse wat ek maar net aanleer soos 'n pilletjie wat af en toe gesluk moet word as my toestand nie lekker is nie, maar dis 'n leefwyse wat uit ons hart uitborrel vanweë ons verbintenis met die lewenssap in Jesus Christus. En dan, liewe broeder en suster, soos ek praat, soos ek werk, waar ek my kuns beoefen, waar ek pa is, waar ek ma is, waar ek 'n kind is, of ek in die huis is, of ek op die straat is, of ek in die fabriek is, of ek onseker is, altyd hierdie een vraag: dra ek vrugte? Want wanneer ek vrug dra, word my Here verheerlik. En groter vreugde in die lewe kan daar nie wees as juis dit nie. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus, kom ons bid saam. Onse Vader, ons dank U, troue Here, dat ons in Jesus 'n nuwe begin kry, dat U ons altyd weer optel, ons altyd dra. Asseblief, troue Here, stuur U Gees om ons te laat vrug dra, menigvuldig, sodat die heerlikheid van God sal uitgejubel word die wêreld oor. In die naam van ons Here Jesus. Amen. Liewe gemeente, kom ons sing ten slotte saam Gesang 100. Gesang 100, ons gaan daarvan sing vers 1, vers 4 en vers 5. Ons wil net weer vir u wys dat na die diens sal daar op die skerm die bankbesonderhede wees en ook die SnapScan kode. En ons wil tog vra dat u asseblief ook op daardie wyse steeds u dankoffer sal bring om ook aan die Here dank te gee vir soveel genade, trouheid, liefde wat hy vir ons gee, ook steeds in die versorging van die aardse. Maar kom ons sing Gesang 100, ons gebed is in vers 1, Here, laat my asseblief met u verenig lewe, u wat die ware wynstok is, deurstroom, besiel en seën my. In vers 4, laat dit weer klink in alle ore, wie buite my is, gaan verlore, wil my al vaster aan u bind, hoe swakker ek myself bevind. En dan in vers 5, ook 'n pragtige belydenis. Here, ek wil nie van u skei nie, want u is die ware wynstok. Ons weet, as die liefde van die Here ons nie lei nie, is ons 'n loot wat vrugteloos is, en daarom ons gebed. Gee dat ek altyd vrugbaar bly, en u verheerlik word in my. Gesang 100, vers 1, 4 en 5. Laat my met u verenig lewe, u wat die ware wynstok
krag voortdurend my gegewe, behoed my van verderfenis, deur stroom besiel en seën my, sodat ek waarlik vrugbaar bly. Laat dit weer klink in alle ore, herhaal dit Heer van uur tot uur. Wie buite my is gaan verlore, die dorre rank is vir die vuur. Vul my al vaster aan u wind, hoe swakker ek myself bevind. Nie hiervan u wil ek nie skei nie, u wat die ware wynstok is. Wanneer die liefde my nie lei nie, is ek 'n loot wat vrugloos is. Gee dat ek altyd vrugbaar bly en u verheerlik word in my. Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan leef ook in hierdie week onder die omvouende, liefdevolle genade van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.